wie ook al bykom soos wat hulle bykom, maar dan begin ons so lank. Kom sluit die oë. Ons liewe Here, baie dankie vir vanaand. Byna ondenkbaar dat daar 'n week verby gegaan het, sê dat ons laas saam was om Ester te lees en dankie vir u seën en u sorg. Ek wil bid dat u ons ook vanaand sal seën as ons voortgaan om hierdie verhaal te lees en dit ontleed en deurgrond om te hoor wat u deur die verhaal en deur die verteller se woorde en beelde vir ons wil meedeel oor u betrokkenheid by mense se lewens op aarde. Lei ons in ons gedagtes en ons nadenke in Jesus se naam. Amen. Goed, ek wil vanaand 'n bietjie die stoute skoene aantrek en sê ons lees vinniger. Ek het nou laas keer gesien dit werk met bietjie groter eenhede wat ons saam lees en wat ek gaan probeer doen, hoofstuk 10 is 'n baie kortetjie, maar dat ons nou hier vanaand af so 2-2-2 klaar doen, sodat ons aan die einde van November klaar maak. Dis dan 6 geleenthede en dis reeds so bietjie lank, maar dat ons dan na 6 kere aan die einde van November klaar maak en dit kom dan daarop neer dat ons die 25ste Ester 9 en 10 gaan doen. Maar ons kyk hoe dit vorder tot daarso. Ek gaan vinnig terugkyk na Ester 1 en 2 wat ons nou oor die afgelope 2 kere gedoen het. Ester 1 se hooffigure was albei figure wat later aan eintlik mindere figure word. Dit was Ahasveros en Vasti. Vasti verdwyn totaal uit die storie om plek te maak vir Ester en dan was daar in klein lettertjies en tussen hakies ook 'n klompie amptenare by die naam en met besonderhede oor die pos wat hulle beklee en sulke soort van dinge en selfs die owerstes oor die verskillende afdelings het name gehad en so aan Malus uit en uit randfigure. In Ester 2 verlede week het Ester na vore getree met Mordegai, 'n tussenhakies figuur en dit was eintlik Ester die beeldskone wat na vore getree het en dan op die einde Mordegai wat daarso rondgehang het by die poort na die paleis toe wat gehoor het van 'n sluipmoordplan, dit gerapporteer het, dit blyk om die waarheid te wees en die koning laat dit opskryf en daar daar eindig dit dan. Die oortreders of die samesweerders word gevang, opgehang en die gebeurtenis word in die annale opgeteken in teenwoordigheid van die koning. Dan sou ons nou miskien kon dink, die storie moet nou aangaan en sê wat doen die koning vir 'n ou wat hom so gered het. Maar die storie ontwikkel anders en ons lees dus vanaand van Ester 3 af en hier tree 'n splinternuwe persoon na vore wat op die lange duur een van die groot 3 van die Ester verhaal word. Ester die eerste een, Mordegai die tweede een en Haman die derde een. Ons kyk gou wat daar staan. 'N tyd daarna het koning Ahasveros vir Haman, seun van Hammedata, die Agagiet vereer en hom bevorder. Hy het hom oor al sy amptenare aangestel. Op bevel van die koning moes al die amptenare, moes al die dienaars van die koning wat in die poort van sy paleis was, kniel en aan Haman eer bewys. Mordegai het egter nie gekniel nie en aan hom eer bewys nie. Die dienaars van die koning wat in die poort van die paleis was, het vir Mordegai gevra, "Waarom oortree jy die bevel van die koning?" En dis die punt waar ek gou wil stop, omdat ek dink hier iets baie belangriks in hierdie herkoms van Haman staan, wat nogal die moeite werd is om 'n oomblikie aan aandag te gee. Haman kan 'n Persiese naam wees. Daar's 'n Persiese god met die naam Humon, H-U-M-M-O-N, wat moontlik dat die naam Haman dalk daarvandaan kan kom, maar dis nie
bevestig nie, dan Hamedata is ook glad nie 'n tipiese kom ons sê semitiese woord wat sal aansluit by die Babiloniese en die akkadiese terminologie van daai Mesopotamiese gebied nie. Maar dan word hy genoem die Agagiet. En dit moet die oplettende Joodse leser se aandag dadelik vang en terugneem na die verhaal van Saul en sy uitval met Samuel na die geveg teen die Amalekiete. Dit is 1 Samuel 15 en ek gaan nie die hele verhaal vertel nie, maar die Amalekiete is eintlik ten suide van Israel gewees, in die Negev, in amper behoorlik in die Sinaï skiereiland, waar die Amalekiete, hulle is van vroeg af ter sprake tydens die uittog verhaal en soan as van die mense wat die Israeliete teëgestaan het en moeilikheid gegee het in die rigtersverhale kom die Amalekiete soms ter sprake, maar dit vat ons natuurlik nou na 'n ander wêreld as die wêreld van Ester. Maar die belangrike ding wat daar gebeur is dat Saul onder andere teen die Amalekitiese koning Agag geveg het. En nou wil ek net gou sien waar daai stukkie is. Vers 9, 1 Samuel 15 vers 9, sê hy het vir koning Agag van Amalek lewend gevang, maar die hele volk om die lewe gebring. Saul en die manskappe het vir Agag gespaar en ook die mooiste kleinvee en beeste, die vetstes en die lammers en alles wat mooi was. Saul hulle wou dit nie alles om die lewe bring nie. Al die vee wat swak en waardeloos was, het hulle wel van kant gemaak. Dan kom Samuel daaraan en hy vind dat die banvloek nie die Amalekiete getref het nie. Die opdrag was, maak alles dood van die Amalekiete. Daai ding wat mense dikwels so aanstoot gee in die rigtersverhale, hierdie gewelddadige land in besitneming en die doodmaak van die hele bevolking, is vir baie mense eintlik die hoogtepunt van 'n wrede God van die Ou Testament. Eintlik die soort verhale wat mense dikwels teen die bors stuit. Hierdie een slaan daarby sluit daarby aan en dan steeds in 1 Samuel 15 kom Samuel tot aksie. Dis die profeet Samuel wat vir Saul gesê het, die Here het jou eintlik verwerp, jy kon nie die mas opkom deur gehoorsaam te wees nie. Daai heel bekende versie wat party van julle dalk ook in die sonnaarskool geleer het, is brandoffers en ander diereoffers net so aanneemlik vir die Here as gehoorsaamheid aan sy bevel? Nee. Gehoorsaamheid is beter as offerande, om te luister is beter as die vet van ramme en dan wat daarop volg. En dan sê Samuel, bring koning Agag van Amalek na my toe. En Agag het opgeruimd na hom toe geloop en gesê, nou is ek nie meer bang dat hulle my sal doodmaak nie. Samuel het vir hom gesê, soos jou swart vrouens kinderloos gemaak het, so sal jou ma onder die vrouens kinderloos wees. En Samuel het vir Agag in stukke gekap voor die Here in Gilgal. En dit is die geskiedenis wat opgeroep word deur die bekendstelling van Haman. Maar ons het geen aanduiding dat dit 'n direkte afkoms is nie. As jy dink dat die Amalekiete in werklikheid uit Suid-Palestina gekom het of noordelike Sinaï skiereiland in die verste moontlike hoek van die Persiese Ryk waar Susan in die ooste geleë is, waar Persië vandag is, Iran vandag is, lê die Amalekitiese gebied. Hulle was eintlik sulke rondswerwende Bedouinstamme gewees. Lê hulle in die verste suidwestelike hoek van die vrugbare Hofmaan wat daarso oor die twee riviere is gebied gestrek het na Libanon en Palestina en so aan verder en verder suid. Maar in die klanke
moet die mens nou Haman, die seun van Hammedata en Hammedata, en dit mag herinnering wees aan die Amalekiete, maar is nie 'n direkte afleiding van die naam van die Amalekiete nie, en dan die Agagiet. Word hier iets geskep van 'n koneksie na 'n Jode-hater. Dit is die ou wat genade gevind het in 'n koning wat om daai rede, dit is Saul, om daai rede verwerp is as koning. En dit is iets wat sin maak, omdat wanneer Mordegai bekend gestel word, word daar van hom gesê dat hy uit die stam Benjamin was, 'n seun van Jair, seun van Simi, seun van Kis. Dit is natuurlik presies die stam waaruit Saul gekom het. Hy was ook 'n Benjaminiet, seun van Kis. Dus hy die verband tussen Mordegai en Saul en Saul se groot vyand Agag van Amalek en Haman se afkoms as Agagiet moet alles in mense se verbeelding die toutjies by mekaar trek. Maar soos ek nou gesê, daar's geen aanduiding of historiese suggestie dat 'n Amalekiet deur die ballingskap heen of die Babiloniese tyd heen in Susan sou beland het as eintlik die mees beduidende amptenaar in die Persiese koning. Maar dis nie onmoontlik nie, want Mordegai se na vore tree later aan in die verhaal is in daai sin net so onwaarskynlik, kan 'n mens sê. Goed, dit bring ons dan by die derde persoon wat per afkoms aan ons bekend gestel word. En die eerste een was Mordegai, die tweede een is dan Ester, die dogter van en haar oom het haar grootgemaak, en dan Haman, die seun van Hammedata, die Agagiet. En dis die drie mense wat uiteindelik die hooffigure in hierdie groot verhaal is. Nadat Hoofstuk 2 gesê het, Mordegai het iets groots gedoen om die koning se lewe te red, begin Hoofstuk 3 met 'n tyd daarna, die uit Ahasveros vir Haman vereer en hom bevorder en hom oor al sy ander amptenare aangestel. Dis drie stappe van verhoging wat hier gesê word. Hy word vereer, hy word bevorder en hy word bo oor die ander aangestel. Dis 'n geweldige sterk beklemtoning van hierdie uitlig van Haman en ons het geen idee waarom nie. Daar's nie 'n beduidenis in die stukkie verhaal hierso of later aan waarom Haman hierdie geweldige eerbewys ontvang nie, maar dit het so ver gegaan dat die koning beveel het dat al die dienaars van die koning wat by die poort is en so aan moet kniel en aan Haman moet eerbewys. Dis vreeslik mooi, die Hebreë sê eintlik hulle moet kniel en voor hom neerbuig. Dis wat ons in hierdie vertaling het vir aan hom eerbewys is dat jy moet kniel en neerbuig. Dis daai twee dade, drie prosesse van verhoging en twee prosesse van neerbuig voor hierdie geweldige groot hoë amptenaar wat Haman nou geword het. Dink ek 'n mens moet, omdat ons teen die tyd die koning 'n bietjie ken, vermoed dat Haman een of ander tyd by die koning gaan sit het en vir hom gesê het hy het 'n plan dat die koning vir hom 'n bietjie van 'n posisie moet gee en dan sommer 'n bevel moet uitgevaardig wat sê hy moet so vereer word. Aan wat in hierdie hoofstuk wat ons lees volg, gaan ons nog op so iets afkom waar ons gaan sien dis heeltemal die manier waarop die koning reageer het op suggestie van sy amptenare. En dan word Mordegai die teenhanger van Haman. Mordegai het egter nie gekniel en aan hom eer bewys nie. Hy het nie in die poort gekniel en voor hom neergebuig nie. En die dienaars van die koning sien dit raak
en hulle praat met Mordegai, waarom oortree jy die bevel van die koning? Dus is die bevel tot eerbewys aan Haman 'n koninklike opdrag en dit maak die amptenare so skrikkerig en nuuskierig oor hierdie ou wat dit nie doen nie. Toe hulle dit dag, ons gaan aan by vers 4, toe hulle dit dag vir hom vra en hom nie aan hulle steur nie, het hulle dit vir Haman vertel, want hulle wou kyk of Mordegai sou volhard in sy houding. Hy het hulle namelijk laat verstaan dat hy 'n Jood is. Toe Haman sien dat Mordegai nie kniel nie en aan hom eer bewys nie, was hy woedend. Hy het ook gehoor dat wat Mordegai se volksverband is, en dit was vir hom nie genoeg om vir Mordegai alleen dood te maak nie. Haman het na 'n manier gesoek om al die Jode, die volk van Mordegai en die hele koninkryk van Ahasverus uit te roei. In die eerste maand, die maand van Nisan, in die 12de regeringsjaar van koning Ahasverus, is met die pur, dit is met die lot, in die teenwoordigheid van Haman, beslis om 'n geskikte datum te kry om die Jode uit te roei. Die lot het geval op die 12de maand, die maand Adar. Goed, dit is 'n hele mond vol wat hier gebeur, en ek wil nie elke keer, als wat ons nou net gelees het, weer sê nie, maar daar is goedjies wat ons moet uitlig om te sien hoe hierdie ding ontwikkel. Die ambtenare vra vir Mordegai, hoorie, hoekom is jy nie aan die wet, koningse wet gehoorsaam nie? Dan hou hy maar net aan. Hy verander net nie sy manier van doen nie, en dan sê hulle dit vir Haman. Maar voor dit het hy vir hulle gesê dat hy 'n Jood is en daarom nie voor 'n mens kan buig nie. Daarmee moet ons gedagtes dadelik teruggevoer word na Daniel, wat ook nie tot die Babyloniese koning gebid het nie, maar net tot God sy venster oopgemaak het, dit openlik gedoen het, en omdat dit so openlik was, moes hy in die leeukuil beland daarvoor. Dit was die straf gewees en hy is daar gespaar. Hierso is dit na Mordegai, hy kniel nie en hy buig nie neer voor Haman nie, en Haman in sy geweldige selwaan het dit nog nooit agtergekom nie. Ek dink dit is nogal nodig om dit raak te sien, dat die ambtenare dit vir Haman sê, en dan begin hy oplet, en dan kom hy agter, man, my magtig, dis die waarheid, hulle, hierdie een ou, buig nie voor my nie, en vereer my nie na wense nie, en dan word hy woedend. Dit is vir hom te erg, dan hoor hy dis 'n Jood, en hy weet dis vir hom baie maklik as hoogste ambtenaar om vir Mordegai te laat doodmaak. Hulle kan hom maar net skuldig bevind aan iets, en iets soos die oortreding van die wet van die koning is heeltemal genoeg rede, en dan besef hy, maar dit sal vir hom nie genoeg gee aan genoegdoening nie. Hy wil hom en sy hele volk, al die Jode, ook doodmaak. Nou, die geweldige oordrewenheid moet die mens hier raak lees. Dis die tweede helfte, die laaste stukkie van vers 6. Haman het 'n manier gesoek om al die Jode, die volk van Mordegai, in die hele koninkryk van Ahasverus uit te roei. Moenie die geweldig oordrywende of oortreffende trap waarin die taal gebruik word misloop so in die lees nie. Dis 'n geweldige sterk stelling van dat al die Jode in die hele koninkryk van Ahasverus uitgeroei moet word. Dit wil sê 127 provinsies se Jode, maar daarvan sal ons nou iets lees as hy daaroor praat en sy saak aan die koning stel. En dan in vers 7 maak hy sy planne. Hulle werp die lot met die pur op 'n sekere dag in die eerste maand van die 12de regeringsjaar van Ahasverus, gooi hulle die lot in die teenwoordigheid van Haman, nie van die koning nie. En waarvoor soek hulle? Om 'n geskikte datum te kry om die Jode uit te roei. En die lot het geval op die 12de maand, die maand Adar. Die koning is nie eers op die toneel nie, behalwe dat dit in sy 12de regeringsjaar is. Hierdie hele projek dink Haman uit. En hier word in hierdie
vers 6-7 gedeelte eintlik iets uitgebou van die vete tussen Haman hulle en Mordegai hulle. Dis amper asof hier twee groot werklikhede teenoor mekaar staan en die haat van Haman oorwoeker eintlik die oortreding van Mordegai. Hy dis regtige individuele sonde wat hy pleeg, as jy of oortreding wat hy pleeg om nie te buig voor Haman nie, maar vir Haman is dit die geleentheid vir volksmoord. Dan gaan hy na die koning toe en die koning word weer voorgesê. Ek weet nie of julle dit sal onthou van die eerste keer met vastie, het die koning om iets wat te ontstel eintlik geen besluit te geneem nie. Die ambtenare het om hom saamgekom en die besluite vir hom geneem en van vers 8 af is dit niks anders nie. Toe sê Haman vir koning Ahasveros, daar is 'n volk wat versprei is oor al die provinsies van die koninkryk en wat hulle self apart hou van die ander volke. Hulle gebruik 'n verskil van al die ander nasies sin en hulle gehoorsaam nie die wette van die koning nie. Dit is nie in die koning se belang om hulle te laat begaan nie. As hy dit goed vind, vaardige proklamasie uit om hulle uit te roei. Ek sal dan 342 ton silwer lewer aan u ontvangers van inkomste om dit in die skatkis te plaas. Toe haal die koning sy seelring van sy vinger af en gee dit vir die vyand van die Jode, vir Haman, die seun van Hammedata, die Agagiet, en sê vir hom, die silwer kan jy maar hou en met die volk kan jy maak wat jy wil. Haman bied die situasie van die Jode aan as 'n koningsbedreigende element van sy koninkrykse bevolking. Hy sê, hierdie mense is nie tot die voordeel van ons koninkryk nie. O koning, jy sal goed doen as jy eerder van hulle ontsla raak. Hulle is anders, hulle hou hulle apart, hulle doen hulle dinge anders. Jy kan hulle nie laat begaan nie, dis nie in jou guns nie, dis nie in jou belang nie. En ek dink, die beste is vaardige proklamasie uit en laat hulle doodmaak. Nou, dis natuurlik niks wat hulle gedoen het nie, maar dis sy haat en wrok teenoor 'n enkeling Mordegai wat hier na vore kom. Maar wat doen die koning? Hy hoor die storie en hy sê nie ja of nee nie, hy haal sy seelring van sy vinger af en hy gee dit vir Haman, die vyand van die Jode. Ons lees net weer vers 10. Hy haal die seelring van sy vinger af en gee dit vir die vyand van die Jode, vir Haman, die seun van Hammedata, die Agagiet. Wil sê, sonder twyfel, as ek het reg het, is dit nou die derde keer wat van hom gesê word, dis wie hy is. Miskien is dit die tweede keer, daar toe hy bekend gestel is en hierso. Maar sy hele pedigree word gegee en gesê, en is hierdie rakker wat die seelring van die koning kry om eintlik maar te doen wat hy wil. Hy beloof 'n almuntige toevoeging tot die koning se se skat. In die Hebreeus is dit 10,000 kikar silwer wat beloof word. En daarvan kan 'n mens sê dat dit so 342 ton kan wees. Dis verskriklik baie silwer. En sy plan is om dit by mekaar te maak deur die lyke te beroof en luise te beroof. En dan is die koning se antwoord, silwer kan jy maar hou en met die volk kan jy maak wat jy wil. Sy kritiese oordeel is aanwysbaar swak. Hy wat koning is, beredeneer dit nie met 'n klomp raadgewers of so en dink oor 'n element of 'n segment van die bevolking van sy groot koninkryk nie. Hy luister na een amptenaar in wie hy beslis baie vertroue het, want hy het hom drievoudig verhoog bo aan die ander amptenare, maar Haman met sy kleinlike wrokkigheid teen die Jode kry dit reg om sy woede teen
moordigheid te verhef tot een geleentheid, tot volksmoord. Dan kan ons ons afvraan, dit mag heeltyd in ons agterkoppe wees, is dit nou miskien die gevolg van daardie groot vernedering wat die Amalekiete gelei het teen die Jode? Of moet die name net iets daarvan suggereer? In die verhaal maak die verteller niks meer as sulke verwysing soos Haman, die seun van Hammedata, die Agagiet nie. Ons sê ons kry nie 'n voetnota of 'n paragraaf waar daai geskiedenis by mekaar gebring word nie. Dis net sulke terloopse verwysings. Die koning is nie geïnteresseerd in die rykdom wat uit hierdie plunder tog en moord, die volksmoord mag voortspruit nie. Sê die silwer kan jy maar hou, sê eintlik maak hy per dekreet vir Haman 'n skatryk man en hy sê met die volk kan jy maak wat jy wil. Hy gee dus sy besluitnemingsmag volledig oor en is baie erg omdat die wet van 'n Persiese koning, en dit ken ons as die wet van die Medes en die Perse, was 'n finale wet. Dis 'n wet wat nie kon teruggetrek word nie. Hier gee Ahasveros eintlik in die verhaal die besluitneming van 'n finale wet per seelring aan 'n amptenaar oor. Dit word dan later 'n baie groot probleem. Op die 13de van die eerste maand is die koning se skrywers ontbied en hulle het alles geskryf wat Haman, die verteenwoordigers van die koning, die goewerneurs van elke provinsie en die leiers van elke volk beveel het. Aan elke provinsie in sy eie skrif en aan elke volk in sy eie taal. Die proklamasie is geskryf in die naam van koning Ahasveros en verseël met sy ring. Maar hy weet niks van wat daar gebeur nie. Briewe is met boodskappers gestuur na al die provinsies van die koning met die opdrag dat al die Jode voor die voet uitgeroei moet word, klein en groot, kind en vrou. Dit moes plaasvind op een bepaalde dag, die 13de van die 12de maand, die maand Adar. Verder moes daar op hulle besittings beslag gelê word. Die proklamasie moes in elke provinsie as wet afgekondig word en moes aan alle mense bekend wees, sodat hulle op die bepaalde dag gereed kon wees. Die boodskappers het toe haastig vertrek ooreenkomstig die koninklike bevel. Die proklamasie is uitgevaardig in die vestingstad Susan. Die koning en Haman het toe gaan sit en drink, maar die stad self was in beroering. Hierso in vers 12 tot die einde van 15 het ons nou die afloop van die volmag wat Haman gekry het. Hy kry onmiddellik die verskillende vlakke van amptenary by mekaar, die verteenwoordigers van die koning, dit is die amptenary binne in die paleis, maar ook die goewerneurs van elke provinsie en die leiers van elke volk in die koninkryk. Dit was 127 goewerneurs, die leiers van die volke en dan die hoë amptenare binne in Susan word almal bymekaar gekry en bekendgestel met die koning se besluit en dit word neergeskryf soos tevore in hoofstuk 2 dink ek het ons daarvan in einde van hoofstuk 1 toe hulle begin soek het na maniere waarop mans hulle vrouens in beheer moes hou, was daar 'n hele storie van die brief wat gestuur is na al die provinsies in eie skrif, eie volk, in sy eie taal. Was dit dis 'n patroon van administratiewe reëlings binne in die Persiese Ryk wat hier uitgebeeld word in die vertelling. Hierdie boodskap gaan uit, almal moet reg wees in die naam van koning Ahasveros, verseël met sy ring, gaan hierdie briewe uit tot in die verste uiteindes van die koninkryk van Ahasveros en sê die koning het besluit op daardie spesifieke dag is dit die einde van Jode in hierdie koninkryk. Dat al die Jode voor die voet uitgeroei moes word, klein en groot, kind en vrou.
Nou die soort woorde is weer die banvloek. Dit is die woorde wat gebruik word vir die banvloek, behalwe hier word nou niks gesê oor die diere nie. In die land in besitnemingsterminologie waar die banvloek gegeld het, moes die Kanaanitiese volke en stamme, man en vrou, kind, klein en groot, ook hulle vee almal uitgewis word. Hier word daai terminologie gebruik teen die Jode. En daai boodskap gaan uit. En daar so is boodskap is gestuur. En dit lyk as in die struktuur van hierdie storie, dis die is die die boodskappers is eintlik mens kan sê ambtenare wie se werk dit was om 'n besluit uit die hoofstad so vinnig as moontlik te versprei oor die hele wyte van die koninkryk. Dit was koning Ahasveros se internet gewees. Dit was sê onmiddellik moes 'n besluit wat hier geneem is versprei word na die verste punte toe en dit was hierdie amptenare, die boodskappers se rol. Dit was 'n baie spesifieke rol wat hulle in so koninkryk gehad het. Die administrasie van so koninkryk, later aan in die tyd van Alexander die Grote, was 'n geweldige ding. Ons weet dit eintlik in besonderhede uit die Romeinse tyd waar ons baie geskrifte het van die verskillende keisers en so aan. En ons het natuurlik ook vir Asterix wat ons help verstaan hoe dit gewerk het. Maar in werklikheid is daar vreeslik baie aanduidings in die Babiloniese, in die Persiese, in die Hellenistiese en in die Romeinse ryke van hoe moeilik dit is in 'n pre-industriële wêreld om 'n baie groot gebied te regeer. Want as jy as koning op 'n veldtog op pad is na Jerusalem toe, kan daar moeilikheid gebeur in die hoofstad en jy vind dit eers 3, 4, 5 maande later uit. Kom jy terug dan sien jy nie meer koning nie, want jou broer het intussen 'n groot genoeg leer van sy eie bymekaar gemaak en jou van die virtueel van die troon af gestoot, want jy was al vir die laaste 6 maande nie op die troon nie. Ons sê die mens wat jy agterlaat moes geweldig betroubaar wees. Die mense wat jy wegstuur as leermagte en so moes onder baie betroubare generaals funksioneer en so. En hierdie boodskappers moes haarfyn die boodskap gaan verkondig in die verskillende tale en die verskillende skryfwyses van die verskillende volke en alles dui op die een bepaalde dag, die 13de van die 12de maand, die maand Adar, daai dag moes alle Jode doodgemaak word en moes al hulle besittings in beslag geneem word. En die boodskap is vertrek haastig ooreenkomstig die koninklike bevel wat baie indirek van die koning kom. Dis eintlik Haman se projek en is Haman se handtekening. Dit lyk net soos die koning se. Die koning het sy seelring van sy vinger afgehaal en vir Haman gesê: "Gaan doen wat jy hulle sê om te doen." Na 'n dag van harde organisasie is Haman terug by die koning en hulle twee gaan sit en drink. Maar die stad was in beroering. Nou gaan ons oor na hoofstuk 4 toe, want hier skuif die fokus nou weer weg van Haman af. Hoofstuk 1 was Ahasveros en Vasti met die sterk figuur Vasti. Hoofstuk 2, die gunsteling figuur Ester, die koning maak 'n keuse, maar in werklikheid is die sterk figuur Ester. Hoofstuk 3 is die sterk figuur Haman. En nou in hoofstuk 4 kom Mordegai baie sterk na vore. En dan Ester word aangespreek en van die heel bekendste frases in die boek Ester kom in hierdie hoofstuk voor. En dan gaan ons teen die einde van die hoofstuk lees. Maar ons kyk nou eers die laaste sin van die vorige hoofstuk het klaar vir ons suggereer wat wag. Koningin Haman het gaan sit en drink tussen die paleis. Hulle weet nie eers wat buite aangaan nie. Maar die stad was in beroering. Toe Mordegai hoor wat gebeur het, het hy sy klere geskeur en rou klere aangetrek en as op sy kop gegooi. Hy het deur die stad geloop en hard en bitterlik gekerm. So het hy tot by die poort van die paleis gegaan. Niemand kon met rou klere by die poort ingaan nie.
In al die provinsies waar die besluit en die proklamasie van die koning bekend geword het, was daar groot smart onder die Jode. Hulle het gevas en gehuil en gekerm, baie rouklere aangetrek en in die as gaan lê. Die patroon van Mordegai, wat in rou modus ingaan en die Jode reg deur die koninkryk, is dieselfde en is 'n baie belangrike element wat gebeur, want dit beteken hulle beleef hierdie veroordeling as iets van 'n sterwe. Dit is dis soos die nuus van die dood wat hulle kry. In Hebreëus is dit interessant dat hy eintlik sê hy het sy klere geskeur en rou klere en as aangetrek. Dis omtrent waarop dit direk vertaal sou afkom. Maar ons weet dat die rou klere en die as op die kop iets is wat ons ook uit Job ken. Dis 'n manier. As jy slegte nuus hoor, as jy erns is, jy verneem van iemand naby jou se dood, is dit die manier waarop jy rou en dit bekend maak dat jy 'n verlies gely het. Dis nie net Mordegai nie, maar hy doen dit openlik. So openlik as wat hy vir Haman minag het. Loop hy nou hard en bitterlik aan die huil deur die stad tot by die poort van die paleis en dan mag hy nie ingaan nie, want hy het rou klere aan. Dan gebeur iets soortgelyks in elkeen van die provinsies, want die besluit word soos wat die boodskappers aankom bekend gemaak en die Jode is die slagoffers. Hulle kon op geen manier geweet het dit kom nie, want dit is 'n fete tussen Mordegai en Haman, 'n hoë amptenaar en 'n persoon wat maar by die poort van die paleis rondhang om nuus te kry en so aan. Dus die Jode word onverhoeds betrap en dis 'n geweldige slegte brokkie nuus wat hulle kry. Hulle vas en huil en kerm soos wat Mordegai in Susan gedoen het en hulle trek rouklere aan en gaan lê in die as. Die volle rouprosedure word deur Mordegai in Susan gedoen en deur al die Jode deur die hele ryk. Toe koningin Ester se kamerpersoneel en haar paleisbeamptes haar van Mordegai kom vertel, was sy baie ontsteld. Die laaste wat hulle twee met mekaar gepraat het, het hy vir haar als van die beste toegewens en haar verbied toe sy aan die skoonheidskompetisie gaan deelneem het, om te laat blyk dat sy 'n Jodin is. En toe het ons gesê, word hier miskien iets gesuggereer van wat later belangrik sal word. Nou blyk dit natuurlik presies dit is aan die gebeur. Maar die laaste wat Mordegai en Ester daaroor gepraat het, was jy praat met niemand daaroor dat jy 'n Jodin is nie. Nou loop hy openlik as 'n roubeklaar met geskeurde klere as op die kop en hy ween bitterlik. So mate dat die kamerpersoneel en die paleisbeamptes vir Ester kom sê wat Mordegai doen. Nou kom sy in die moeilikheid in, want almal of dies wat saak maak weet van die verbintenis tussen haar en Mordegai. En nou word hy die toonbeeld van die persoon wat treur en beswaar maak. Wat beswaar maak teen hierdie bevel van die koning en sy is uiters ontsteld. En sy stuur vir hom klere om aan te trek in die plek van sy rou klere, maar hy wou dit nie vat nie. Die spanning bou op. Ester roep toe vir Hatak, een van die koning se paleisbeamptes wat in haar diens was, en beveel hom om na Mordegai toe te gaan en uit te vind wat aangaan en waarom hy so maak. Waar is dit nou eintlik 'n vreeslik opvallende Joodse optrede daar buite en baie sorgvuldig sorg sy dat niemand weet sy is 'n Jodin nie, maar hier is haar oom nou openlik besig om dit daarvan 'n groot storie te maak. Hatak is soos daardie ouens wat ons in hoofstuk 2 leer ken het, Jegai, wat oor die afdeling van die vroue
kwartiere was, is ook 'n eunug, dis ook 'n ontmande ambtenaar in die Persiese koning se diens. En dit is die soort ambtenare wat die koning sou vertrou om naby die harem te kom. Iemand wat ooglopend nie groot gevaar inhou vir sy harem nie. Hierdie persoon se naam is nou Hatak, maar dis een van die name wat kom en gaan. Ons het tevore met sulke figure te doen gehad wat by die naam genoem word, maar in werklikheid net kom en gaan. Hatak het na Mordegai toe gegaan op die stadsplein voor die poort van die paleis. Mordegai het hom alles vertel wat gebeur het, selfs van die presiese hoeveelheid silwer wat Haman onderneem het om aan die skatkis van die koning te lewer as hy die Jode mag doodmaak. Hy het ook vir Hatak 'n afskrif gegee van die proklamasie wat in Susan uitgevaardig is en waar volgens die Jode doodgemaak moes word. Hatak moes dit aan Ester wys, haar alles vertel en haar versoek om na die koning toe te gaan. Sy moes om genade smeek en vir haar volk intree. Hatak en Mordegai word vir 'n paar verse nou die twee wat met mekaar gesels. Ester stuur Hatak, wat eintlik in haar diens is, om enerzijds vir Mordegai stil te gaan maak, maar om te gaan uitvind wat is dit, wat maak dat hy so verskriklik opvallende daad pleeg en op so 'n manier aangaan dat niemand kan mis wat hy besig is om te doen nie. En dan blyk dit dat binne in die paleis niks van wat buite die paleis in die stad aangaan bekend is nie. Die koning en Haman het gaan sit en drink en 'n gesellige aand deurgebring, maar in die stad was daar beroering. En hier blyk dit nou dat Hatak nie vir Ester maar net kon sê, hoor hier jong, jy sal nie glo wat het vandag gebeur nie. Haman het 'n bevel uitgevaardig namens die koning en dit en dat was die inhoud nie. Hy moet dit letterlik in die poort buite die paleis gaan uitvind. En daar kry hy dan die nuus, die besonderhede van die belofte dat 'n vrag silwer na die koning se skatkis toe sou kom van alles wat geroof is van die Jode, dat die doodmakery mag plaasvind, daar's 'n sekere dag daaraan gekoppel en die proklamasie self word gestuur. En Hatak moet dit na Ester toe vat en vir haar sê, maak 'n plan. Jy moet by die koning uitkom en gaan pleit dat hy hierdie saak verander. Gaan smeek en tree vir jou volk in. Nou is die opdrag, maak jou jodenskap bekend. En dit is eintlik die groot ding van hoofstuk 4. Maar dit gebeur nou nie outomaties nie. Daar's nog 'n paar dinge wat ons moet raak lees op pad daarheen. En Hatak is toe terug na Ester toe en het Mordegai se woorde aan haar gaan oordra. Sy is letterlik 'n tussenfiguur. Hy gaan haal nuus van buite die paleis, bring dit in die paleis in en Ester stuur haar om terug. Sy het toe vir Hatak beveel om vir Mordegai te sê: al die amptenare van die koning en die mense in die provinsies van die koning weet dat daar net een wet is vir enigeen, man of vrou, wat nou in die koning toe in die binnestel voorhof gaan, as hy nie ontbied is nie. Hy word sonder meer doodgemaak. Die enigste uitsondering is dat die koning sy goue scepter na so 'n persoon toe uitsteek en dan bly hy lewe. Dis nou al 30 dae dat ek nie na die koning toe ontbied is nie. Goed, sy dadelike woord vir Mordegai terug en sê hoe die dinamika hier binne werk. En almal weet dit eintlik, maar al die amptenare in die paleis weet dit, dat geen mens gaan aanmeld by die koning aan die deur klop en sê, koning, ek wil graag vir jou iets sê nie. Ek moet sê dat die prentjie wat ons van Haman gekry het pas tevore, is asof hy bietjie van 'n binnekringer is, asof hy maar by die koning kon instap en sekere raadgewings gee, want ons kry geen aanduiding dat hy gevrees het om met die koning te gaan praat nie, wat seker beduie dat hy 'n hoogste amptenaar was en dat so 'n amptenaar wel toegang gehad het. Maar vir koningin Ester is daar geen
veiligheid in wat sy deur Mordegai gevra word om te doen. Sy het weet vir hom, hierdie ding kan ek nie doen nie. Almal weet tot in die provinsies dat enigeen man of vrou wat in die voorhof voor die koning se troonsaal gaan staan doodgemaak word as hy jou nie daar wil hê nie. As hy nie opkyk en die scepter na jou uitsteek nie, is jy lyk. Wie jy ook al is en almal weet dit. En daarmee sê sy, daar's nie 'n manier nie. Om die waarheid te sê, die koning het nie eens lus vir my nie. Ek was al 30 dae was ek nie nog is ek nie na die koning ontbied nie. Die boodskap van Ester, nou dis nou vers 12. Die boodskap van Ester is aan Mordegai oorgedra. En hy het haar geantwoord: Moenie dink net jy van al die Jode sal vrykom omdat jy in die koning se paleis is nie. As jy nou swyg en daar kom van 'n ander kant af uitkoms en redding vir die Jode, sal jy en jou familie omkom. Wie weet, miskien is dit juis met die oog op 'n tyd soos hierdie dat jy koningin geword het. Die klassieke woorde uit die boek Ester. Miskien is dit met dit juis met die oog op 'n tyd soos hierdie dat jy koningin geword het. En ons lees tot die einde van die hoofstuk. Ester het toe vir Mordegai laat weet: Gaan maak al die Jode wat in Susan is bymekaar en vas ter wille van my. Julle moet 3 dae, dag en nag, niks eet en drink nie. Ek en my kamerpersoneel sal ook vas. Dan sal ek na die koning toe gaan, al is dit teen die wet. As ek moet omkom, moet ek maar omkom. Mordegai is toe weg en het alles gedoen wat Ester hom beveel het. Die tweede helfte van hoofstuk 4 is 'n interessante een. Die gesprek tussen Ester en Mordegai is 'n direkte gesprek, maar met 'n tussenfiguur. Sy kan nie uitkom en met hom kom praat in die poort nie. Sy moet in die vrouekwartiere wees, onder eintlik agter slot en grendel, onder baie baie streng toesig. Bestaan sy. Sy is net binne in die paleis. En enigste kontak wat sy met die buitewereld het, is 'n amptenaar onder haar bevel wat sy kan uitstuur. Onthou toe hulle in die skoonheidsvoorbereiding vir die skoonheidskompetisie was, het Mordegai dit 'n gewoonte gemaak om daar te gaan sit net om te hoor of hy nie nuus uit die binnekring, binne uit die paleis kan hoor oor hoe dit met haar gaan of hy elke brokkie nuus hier of daar kan hoor nie. Dis die proses waardeur hy toe gehoor het van die twee amptenare wat die koning wil doodmaak, dat hy dit rapporteer het en dit word toe uiteindelik 'n baie belangrike element van sy verbintenis met die koning, wat 'n baie, baie afstandelike verbintenis was. Maar die koning weet nie dat sy koningin, eintlik sy niggie en sy van wie hy die voog was, is nie. Dan word Hatak die heen en weer, man. Hy word die telefoonlyn tussen die twee gehoorstukke. Ester stuur hom uit, gaan vra wat gaan aan. Hy kom terug en vertel en bring 'n afskrif van die brief en sê wat die impak is van die opdrag, die wet wat die koning sogenaamd uitgevaardig het, maar dis net sy seelring, dis Haman wat dit uitgevaardig het. En Mordegai sê, staan op, gaan maak bekend wie jy is en gaan praat. En sy sê, enig iemand weet dat dit onmoontlik is. Ek kan dit nie doen nie om die waarheid te sê. Ek is al vir 30 dae uit sy goeie boekies uit. Daar's nie 'n kans dat ek dit kan waag nie. Dan deur Hatak laat weet Mordegai, nee, moenie dink dat jy gaan vrykom omdat jy in die paleis sit nie. Jy en jou familie, nou weet ons wie is haar familie, Mordegai. Jy en jou familie sal sterf. Ek en jy gaan ook doodgaan in hierdie proses, want ons is Jode. En dan waarskynlik die naaste aan 'n verwysing na God in die boek Ester.
hoofstuk 8 vers 14. As jy nou swyg en daar kom van 'n ander kant af uitkoms en redding vir die Jode, sal jy en jou familie omkom. En waarskynlik sit ons hierso met 'n versteekte verwysing daarna. As God ons red, soos wat hy al sy volk uit Egipte, uit die slawehuis gered het, en soos wat hy dinge al laat gebeur het in die verlede, sê nou daar kom redding van 'n ander plek af, dan sal ons in elk geval sterf, omdat ons in hierdie situasie nie beskerming geniet het nie. En dan sê hy vader, dalk juis met die oog op 'n dag soos hierdie, dat jy is waar jy is. Wie weet, miskien is dit juis met die oog op 'n tyd soos hierdie, dat jy koningin geword het. Ek wil gou hierdie 2020 vertaling lees, hoe dit daarso gesê word. En wie weet, of jy nie juis vir 'n tyd soos hierdie koninklike status verkry het nie. Dis 'n taamlik letterlike ding, as jy staan koningin met die oog op 'n dag soos hierdie. En dan laat Ester haar aanspreek. En sy sê, ek sal die heroïese ding doen. En daar is 'n baie belangrike ding wat maak dat die boek Ester in die kanon opgeneem is. Die teenposisie teen die insluiting van Ester in die kanon van die Joodse Bybel was dat daar gesê is, daar word nooit oor God gepraat nie. Hoe kan 'n boek wat nie oor God praat nie deel wees van God se woord? Maar die heroïse posisie wat sy hier inneem, is waarskynlik dit wat die boek red. Waar sy sê, gaan maak al die Jode by mekaar en vas terwille van my, julle word nou as dit ware my steunbasis. Vas vir 3 dae, dag en nag, eet niks, drink niks nie. Weet dat hier binne sal ek en my kamerpersoneel dieselfde doen, daarna sal ek na die koning toe gaan, al is dit teen die wet. En daar en dan uit haar laaste woorde kom ons spreekwoord, kom ek om, sê sy, as ek moet omkom, moet ek maar omkom. In die ou vertaling was dit, kom ek om, so kom ek om, en dit het idiomaties deel van Afrikaans geword. En dan verlaat Mordegai sy posisie by die paleispoort, en hy gaan doen alles, maar luister hoe sterk word dit gesê, en hy het alles gedoen wat Ester hom beveel het. Dit was sê, die posisies is omgekeer. Toe sy in die skoonheidskompetisie ingegaan het, het hy haar beveel om niks te sê oor haar herkoms nie, en so aan en so aan. Nou is sy die een wat bevele uitdeel, en hy gaan weg en gaan doen alles wat Ester hom beveel het. Ons sê in hierdie hoofstuk 4, waar Mordegai en Ester die twee hoofletter akteurs in die verhaal is Ester besig om te groei tot die een wat geweldig wat geweldig sterk na vore tree met die oog op hoofstuk 5 en wat later aan daarop volg. Goed, en dit is dan die twee hoofstukke vir vandag. Ek is dankbaar dat ons daardeur kon lees, maar wat vir my belangrik is van wat uitkom, is dat dit 'n verhaal is wat eintlik vloei. Toe ek nou vanmiddag hoofstuk 3 en 4 lees, toe dacht ek, jene, maar ek wens ons kan somme 5 ook lees, want dit vloei eintlik direk voort, wat ons nou nie gaan doen nie. Ons gaan volgende keer 5 en 6 lees. Maar ek hoop dat dit so na julle toe oorkom, dat dit eintlik 'n verhaal is wat vloei soos 'n rivier waarvan die loop skoon gesny is. Hy loop nie hier vas en daar vas nie. Dis verskillende akteurs wat na vore kom. Verskillende mense speel 'n baie groot rol, maar die verhaal vloei ontsettend glad en mooi en ontwikkel stelselmatig 'n spanningslyn
wat baie belangrik is hiervoor. Patrone, die etes het ek verlede keer genoem, jy is nou in hierdie twee hoofstukke die groot etes stories, behalwe reg aan die einde van hoofstuk 4 waar die twee gaan sit en drink, maar ek dink nie dit was 'n fees nie, dis sommer net hulle twee wat 'n bietjie van 'n partytjie hou nadat Haman se droom waar geword het om wraak te neem op die Jode. Maar etes kom net in hoofstuk 5 weer ter sprake en verder aan. Maar Haman groei uit tot 'n baie, baie groot figuur. Ester groei al gaande in 'n baie belangrike posisie in en dieselfde met Mordegai. So, daar's 'n paar minute vir gesprek en as daar iets is, ek het nou die keer nêrens gestop en gesê, sê as daar iets is wat ek beter moet bespreek nie, maar daar's nou kans daarvoor. Of so. Willem, Kobus, ja. Weet jy, ek het gewonder waarom Fassina nie na die koning gegaan het nie. Toe ek gekyk na die Life Application Bible, ja. Hulle daar gespekuleer dat sy moontlik verwagtend was, dat sy, want haar seun is blykbaar nie lank na daai tyd gebore nie, en wat my baie interessant is, hulle sê dat sy het later het sy weer haar magsposisie herwin, moontlik vanweë haar seun se belangrike rol wat hy gespeel het, of Ester wat dalk dood was op daardie stadium. Nou, dis nou 'n nuwe perspektief wat ek nooit ooit van tevore van gehoor het nie. Kom dit op grond van 'n verwysing in die teks self of van buite in Kobus, want ek ken dit glad nie. Ek ken glad nie daai perspektief van Fastia swanger of dat haar sy en haar seun 'n groot rol gespeel het nie. Gee hulle verwysing. Hulle gee haar seun se naam. En blykbaar die tyd wanneer die seun gebore is ook. Dit is nou die Life Application Bible. Maak nie saak watter Bybel siening dit is standard version waar dit gebaseer is. Want 'n mens Mensen, kijk, toen hij was nou, vast hij was nou iemand wat beeldskoon was en alles. Misschien het hij later weer toch een rol gespeeld. Ons Ester verhaal suggereer dit nie en daarom sal dit vir my interessant wees om te op te let en 'n bietjie na te gaan waar dit vandaan kan kom, maar in die boek Ester self loop die ding nie daarin. Ek probeer nou gou daar by die heel laaste verse kyk in hoofstuk 10, maar daar so word dit ook nie so genoem nie. Nee, dis vrek interessant. Ek sal 'n bietjie rondlees en kyk of ek iets daarvan optel, want dit sal my interesseer, maar ek het dit nie raak gesien in die goedjies wat ek gelees het nie, oom. Ek sien haar seun se naam was Atazerxes en hy het verraas vir ons opgevolg. Ja, Artaxerxes as koning van Persië ken ek. Die naam ken ek en Ahasveros is Xerxes self in die klassieke literatuur. Maar dis interessant. Ek sal 'n bietjie graag daarna wil kyk. Baie dankie. In die beskrywing van fastiese optrede was die klem baie meer op haar ongehoorsaamheid en haar skoonheid, nê, nee, die partytjie wat al 'n hele ruk aangaan en dan dat sy met die kroon op haar kop na hom toe moet kom sodat almal kan sien hoe mooi sy is. Dit is baie meer die suggestie dat dit eintlik daaraan is wat sy aanstoot geneem het. Ek sal baie graag kan ek reg verstaan, sê jy net die kroon op die kop? Dis al wat gedoen word. Ja nee, maar ek lees net sy moet haar kroon opsit en dan kom wys hoe mooi sy is. Ek bedoel hy wil nog spog met al haar pragtige klere drag ook. Ja. Miskien, ek het nooit aan gedink dat sy dalk met kaal kom. Miskien het sy oggendsiektes gehad. Ja. Van die
Baba was 'n verwagting. Maar waar was die besoek aan die fees sal ondenkbaar. Sy het net gesê daar's nie 'n manier nie en dit geweier. Ja. Nee, maar ek sal graag kyk of ek by miskien in 'n bron oor die Persiese ryk iets raakloop oor Artaxerxes se afkoms en so aan, want dit sal vir ons kan rigting gee en so moontlikheid en so verwysing. So graag kyk daarna. Griekse dokumente. Dis hulle verwysing daarna. Goed. Goed. Right, daar is van die apokriewe boeke, die Ou Testament apokriewe boeke wat addisionele gedeeltes by Ester en by Daniël het en ek wonder of ek nie daar tussen moet gaan kyk. Daar is dalk tussen die apokriewe boeke so iets, maar wat ek nie maak of ek dit weet nie, ek weet dit glad nie. Ek sal gaan kyk. Dankie. Enigiets meer? Dis 'n minuut oor 8. Dit wil sê ek dink is ons afsluittyd. Baie dankie vir almal. Dis baie wonderlik. Anita, ek bly jy het bygekom. Karin, dis wonderlik dat jy bygekom het. En Helene. Kom ons sluit af. Ons Here, baie dankie dat ons vanaand met hierdie storie kon voortgaan en kon sien hoe dat die verhaal ontplooi binne 'n omgewing waar dinge baie vinnig, baie sleg kon ontwikkel vir mense in daai koninkryk. Hoe dat die willekeur van 'n individu en die mag wat hy misbruik, skielik 'n hele klomp mense se lewensvreugde kon steel, hulle in vrees kon dompel en hulle in rou kon plaas. Here, ons kan net in sekere mate ons indink in so 'n situasie in. Maar baie dankie vir die gang van hierdie verhaal waar u as die God van die geskiedenis nie op die voorgrond staan nie, maar eintlik suggereer word as die groot mag agter alles wat gebeur. Ten spyte van die spanning en ten spyte van die onsekerheid wat Mordegai en baie van die Jode en Ester moes beleef, dat hy tog vir haar kan sê, as daar uitkoms kom uit 'n ander oord, sal ons nie daaraan deel hê as ons nie nou doen wat ons moet nie. Here, ek wil vra dat u vir elkeen van ons die vermoë sal gee om in te sien dat dit waar is van elke mens, dat jy jou bevind waar jy is, miskien juis omdat God jou daar wil gebruik. Ek wil vra dat u ons elkeen sal toerus om daai plek van ons te ontdek, daai plek waar u ons wil gebruik, sodat ons u werk, deur die werk wat ons doen, deur die verhoudinge wat ons onderhou, deur die woorde wat ons spreek, dat ons u werk sal waarmaak in die wêreld wat ons bewoon. Dat ons eintlik soos Ester as koningin in die koning se paleis die woordvoerder sal wees van God wat deur ons daar teenwoordig gestel word. In die Nuwe Testament ken ons die beeld van die liggaam van Christus op aarde so goed. Dis presies wat Mordegai hier verwoord as hy sê, miskien is dit juis met die oog op 'n tyd soos hierdie dat jy in die koninklike sfeer beweeg. Maak ons bewus van wie ons is, sodat ons elke ander een bewus kan word, kan bewus maak van wie u is, deur wat ons doen en sê. Dit bid ek als in Jesus se naam. Amen. Daar sê, baie dankie vir almal wat teenwoordig was. Dit was nou regtig vir my vanaand lekker en ons is 'n hele klomp weer by mekaar. Ek kom ook agter daar's 'n klomp mense wat nou deesdae op ander plekke luister in ander tye met die dat hy opgeneem word. Dankie daarvoor Pieter en Annabel. Dis wonderlik. Tata Anita, Tata Hendrik, julle mooi bly. Helene, Tata,
Tata, dan Isabel, goeienacht, Helena, mooi aan. Dankie Willem. Gerrit en Nel, mooi blij.